1925 te midde van politieke onstuimigheid en opkomende totalitarisme het Paus Pius VI die fees van Christus Koning ingestel. En dit was 'n oproep aan die wêreld om 'n ander soort koningskap te erken, een wat nie op mag en oorheersing gebaseer is nie, maar op liefde, geregtigheid en vrede. Nou, dit is natuurlik geïgnoreer deur die geskiedenis vir ons en 'n rapsie langer as 'n dekade later het die volle boosheid van die selfgerigte mens center stage gevat. Welkom by die Sepcast, die plek waar ons geliefde stories op hulle koppe draai, waar ons kyk na wat die geskiedenis dalk oorgesien het en waar ons nuut ontdek en saam groei. So wat beteken dit vandag om Christus as koning te erken? Is dit net 'n liturgiese viering? Of is daar 'n dieper uitnodiging vervat in hierdie titel? Want die koningskap van Christus is 'n ander soort heerskappy. Tradisioneel sien ons konings as heersers met mag en gesag. Maar die koningskap van Christus is radikaal anders. Dit is nie 'n koningskap van oorheersing nie, maar van diensbaarheid, nie van mag nie, maar van selfopoffering. Jesus het self gesê, my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Sy heerskappy word nie uitgeoefen deur geweld of dwang nie, maar deur liefde en genade. Hierdie koningskap nooi ons uit om anders te leef, om diensbaar te wees, om ander bo onsself te stel, om liefde en geregtigheid na te streef. Met ander woorde, 'n koning vir almal. Wanneer ons Christus as koning erken ons nie net sy heerskappy oor individue nie, maar oor die hele skepping. Sy koningskap is universeel. Dit strek oor alle mense, alle nasies, alle tye. En hierdie universele koningskap beteken dat elke aspek van ons lewe onder sy heerskappy val. Ons werk, ons verhoudings, ons gemeenskappe. En dit nooi ons uit om elke deel van ons lewe aan hom te onderwerp, om sy waardes van liefde, geregtigheid en vrede in elke aspek van ons bestaan te beliggaam. Om Christus as 'n koning te erken, as ons koning te erken, is nie net 'n geestelike erkenning nie. Dit het 'n praktiese implikasie vir hoe ons leef. Dit beteken om onsself te verbind tot 'n lewe van diensbaarheid, om die behoeftes van ander bo ons eie te stel, om aktief te werk vir geregtigheid en vrede in ons gemeenskappe. Dit beteken om die waardes van Christus se koninkryk, liefde, genade en nederigheid te beliggaam in elke liewe aspek van ons lewe. Dit is 'n uitnodiging tot deelname. Die koningskap van Christus is nie 'n heerskappy wat van bo afgedwing word nie, maar 'n uitnodiging tot deelname. Ons word genooi om deel te word van sy koninkryk deur die manier waarop ons leef, deur liefde, diensbaarheid, deel en geregtigheid. Soos ons Christus as koning erken, word ons geroep om sy koninkryk op aarde te beliggaam, om sy liefde en genade aan ander te wys, en om aktief te werk vir 'n wêreld wat sy heerskappy weerspieël. Dit sluit ons week af oor die dieper betekenis van Christus en sy rol in ons lewens. Mag hierdie refleksies jou inspireer om die teenwoordigheid van Christus in alles en almal te sien, en om sy koninkryk van liefde en geregtigheid in jou eie lewe te beliggaam. Want ons dien vir Jesus Christus. Want wat as die ware koningskap van Christus nie oor heerskappy gaan nie, maar oor diensbaarheid, nie oor mag nie, maar oor liefde. Tot volgende week. Mooi loop.